die nasies byeen? En waarom praat volke eerlik? Die konings van die aarde staan saam en die prinse sweer saam in die geheim. Teen Asement en sy gesalfde, laat ons hulle bande afsny en laat ons hulle dood van ons afgooi. In die hemel sit Salah, Hashem sal hulle terg, dan sal hy met hulle spreek in sy toorn, met sy wraak sal hy hulle bang maak. Ek is afgekondige Sar vir Sion, my heilige berg. Ek is verplig om bekend te maak dat Hashem vir my gesê het, jy is my seun. Ek het jou vandag voortgebring en vra my, ek sal die nasies jou erfdeel maak en die eindes van die aarde jou besitting. Jy sal hulle verklik met 'n eindnietster staf. Jy sal hulle breek soos 'n pottebakkers kry. En die konings wees wys, wees gedissiplineerd, regters van die aarde. Dien Hashem met 'n vrees sodat jy kan bly wees wanneer daar bewing is. Soek na reinheid sodat hy nie wraakgierig word en jou pad vernietig word nie. Want sy toorn sal opvlam vir 'n oomblik. Prysenswaardig is almal wat op hom vertrou. Op in die hemel sit Salah, Hashem sal hulle terg, dan sal hy met hulle spreek in sy toorn en met sy wraak sal hy hulle bang maak. Prysenswaardig is almal wat op hom vertrou.